Opstanding Sondag vir baie Christene vir eeuelang oor die wêreld die belangrikste Sondag op die jaar kalender. Elke ander Sondag vier ons hierdie Sondag. Dis die dag wat Jesus opgewek is uit die doodheid en opgestaan het uit die doodheid, se eerste keer. Neskinis van die mensdom dat so iets gebeur het. Dit is groot, en hy leef. En dit is hoe Christene mekaar vir eeu lank ook begroet op hierdie dag. As jy by meere Christen kom sê vir hom, hy het opgestaan en hy antwoord jou dan. Hy het waarlik opgestaan. En dis wat Paulus wil tuisbring in die brief wat hy ook skryf aan die Korintiërs. Hy het gelei, hy het gesterf vir ons sondes, hy's begrawe, hy sadrag was hy in die graf. En op Sondag het hy opgestaan. En nat toe hy verskyn aan 'n klomp mense. In vers 6 sê Paulus, onder andere het hy verskyn aan 500 mense wat bymekaar was. Hoekom hierdie inligting offer bylateis te bring? Hy het regdak opgestaan. Kyk hier wat gebeur. Paulus skryf hierdie brief aan hulle en hierdie brief is nou in omloop in die destydse wêreld van die korantiers. Baie mense lees hom. Weet jy wat het gebeur? Niemand het gereageer op die beweringe dat Jesus verskyn het op die 500 aan die 500 mense nie. Nie 'n persoon het na vore gekom en geskryf en gesê ek kon nie iemand kry waarvan hy praat nie. Hulle was daar gewees en Paulus sê hulle lewe nog, gaan praat met hulle. Nie een van hulle, hulle storie verander nie. Dit was nie 'n sameswering nie. Hoe kan jy 500 mense dieselfde storie laat oorvertel oor 'n lang tydperk? En dit hou niks vir hulle in nie. Dis net moeilikheid as jy sê hier is 'n volgeling van Christus. Maar hulle kan dit nie wegredeneer nie. Hulle kan dit nie wegsteek nie. Dit het gebeur. Hy leef. Hy't opgestaan. En dit is goeie nuus. En op daai dag het 'n totaal nuwe lewe ontvang. Jesus was resuscitated, not resuscitated, sê een van die kommentare. Ehm um, Lazarus is resuscitated. Hy het sy olyf weer teruggekry en hy het weer dood gegaan. Jesus het 'n totaal nuwe lewe ontvang en hy kan nie weer dood gaan nie. En hierdie lewe wat hy ontvang het, is op soveel maniere beter as die ou lewe wat hy gehaat het. Daar was byvoorbeeld geen beperkings aan hom in aan sy liggaam geweet nie. Niks nie. Ehm um, die disippels is by mekaar nou deel hulle stories met mekaar. 'n party van hulle het hom gesien na sy opstanding. En hulle vertel dit vir die ander en is moeilik vir die ander om dit te glo. In Thomas is daan. Thomas sê, "As ek nie my vinger in sy wond kan steek nie, sal ek dit nie kan glo nie." En skielik is Jesus daar. Hy verskyn aan hulle in hulle midde. Die deure is gesluit. En hy, hy, hy Draai dadelik na Thomas toe en sê vir Thomas: "Thomas, kom sit jou vinger in my wond." Nou, dit is interessant. Het hy, hy, hy het sy te nuwe liggaam ontvang. Hy kan klaar blyklik deur mure en deure loop. Tog eerteits. Maar hy sê wonderbou. Hoe kom? Is dit battle scars is dit my herinnering te bevorder? My sê, "Fat Thomas, kom sit jou vinger in die wond, laat jy kan voel dat jy kan sien dis ek." En Thomas se reaksie is, "O my Here en my God, 'n glo." Maar hoe het hy dit geweet? Thomas het dit gesê. Hy wés dit daarin. Of was hy? Hy het 'n totaal nuwe bestaanswyse. 'n Totaal nuwe liggaam en hy het vir hulle gesê dit wat kom is beter en dit is selfs beter vir hulle dat ek weggaan as wat ek hier bly want ek gaan na die vader toe gaan en die gees ontvang wat ek dan aan julle sal gee en dit was nie vir almal dadelik beter nie toe maria om sin toe gryp sy om en sou omfas aso sê ek kan jou nooit weer laat gaan nie Dit was verskriklik om te dink jy bestaan nie of jy's dood nie, gaan nie meer daar wees vir my nie. Maar Jesus sê vir haar: Moenie aan my vashou nie. Laat dit gaan, laat my gaan. Dis asof Jesus vir haar sê: Maria, jy weet nie die beste nie. Jy dink jy sê dis die heel beste ding dat ek fisies by jou sal wees die res van jou lewe. Maar wat van ander? Ek weet nie die beste nie. Ek weet beter, ek het iets groter, iets meer vir jou. En ek berei jou voor vir 'n oorgang, 'n nuwe tipe lewe wat jy kan hê saam met my sonder my fisiese teenwoordigheid. Dit gaan beter wees. En vir 40 dae verskyn Jesus op verskeie kere aan gelowiges en aan sy volgelinge. Is asof hulle help met die oorgang na 'n nuwe lewe wat hulle nou saam met hom kan hê. Wat moeilik is, wat swaar is, want regtig, is dit nie beter as Jesus fisies saam met ons kan wees nie. Hy sê nee. As jy met my gees leef in hierdie lewe, sê dit beter en hy berei hulle voor. Dit is goeie nuus, maar dit is nie al wat die goeie nuus ophou nie. Maar dit is genoeg om hom te bewonder. Is dit nie wonderlik nie? Wat met hom gebeur het nie. Maar nou kom Paulus en hy breek uit daarop en hy sê luister, daar het nie iets wonderliks met Jesus gebeur nie. Daar gaan iets wonderliks met ons ook gebeur. Hy sê in 1 Korintiërs 15:20, maar nou Christus is opgewek uit die dode. Hy die eersteeling geword van die wat ontslaap het. So Paulus sê Hy is die eersteling, dan gaan 'n tweedeling, in 'n derdeling en 'n vierdeling en 'n vyfdeling wees. Wat met hom gebeur het, gaan ook met ons gebeur. Aanbrei, dan sê Leicesterie, dis 'n misterie. Jou verbeelding kan jouself nie indink in hoe hierdie lewe gaan wees nie. In vers 42 sê hy, dis soos 'n saad. As jy kyk na 'n saadjie, jy het nie 'n idee wat uit daai saad uit kon kom nie. 'n Boom 'n blom, 'n plant. Das was amper geen vergelyking tussen die saad en dit wat uit die saad uit kom, hoe en so sal die lewe wees wat ons gaan kry saam met Jesus. So Paulus sê, dit is goeie nuus. Jy word gered deur hierdie nuus. As jy ontvang vers 1 en 2 dat Jesus vir jou sondes gesterf het, jy staan in dit en jy hou vas daaraan dan gaan jy ook gered word. Maar dan word jy ook gered. Want ons hou almal aan iets vas. In die nuwe vertaling sê maak seker dat jy aan niks anders vashou nie, want dan is jou geloof te vergeefs. Ons almal het idees ontvang. Waarbus ons, ons lewe bou, waarop ons staan, waaraan ons vashou. En dit nou sê, hier is die groot idee. Kyk, as dit 'n storie is dat Jesus gesterf het vir sondes en opgestaan het, of net metaforieses. Kan ons dit los? Vergeet, dit gaan met jou lewe, maar as dit die waarheid is, is dit die belangrikste ding van jou lewe. Dit is goeie nuus. Jy is gered. Jy het 'n nuwe lewe ontvang. Hy vergewe jou. 'n Lewe wat jy nou saam met hom kan leef en jy gaan 'n wonderlike toekoms hê wat jou grootste denke oorskry. Maar dit self is nie die einde van die goeie nuus nie. Jesus nooi ons uit om hom te volg, navolg. Sy so, sê so Jesus se idee was dat jy dit ook nou in my lewe kan deel. Volg my voorbeeld, maar begin te leef soos wat ek leef. En dan gaan jy ook 'n nuwe lewe nou ontdek. So ek is nie red, net gered. Ek gaan gered word nie, maar nou kan ek ook gered word. Gered beteken na gesondheid, heel integrasie, heelheid toe beweeg met my lewe. Jesus kyk na skares wat hom bewonder en dan sê vir hulle: "Volg my. Kom leef soos ek. Kyk wat doen ek. Ek hardloop nie weg van lyding af nie." neem jou kruis op. En eh uh, Matteus 16:24 sê die message dat ehm um, eh uh, sacrifice, self sacrifice is my way. Don't run from suffering, embrace it. And by doing that you will find your true self, see Jesus. As jy lei, dan kan dit gaan na 'n plek toe van dood. Jy kan opgee kry jou lewe op, laat dit gaan. Aanvaar die einde van die lewe wat jy gehaat het. En dan sê hy: Ek sal vir jou 'n nuwe lewe gee. Almal wat hulle lewe los en hulle lewe laat gaan, sal ek vir 'n nuwe lewe gee. Dis hoekom sê 'n kerkgehard, die Deense filosoof en Christen sê we adore him. But that's not enough. What Jesus wants from us is not admiration that brought the salvation and that was die lewe wat Paulus geleef het en waarna toe hy ander mense uitgenooi het dis wat hy ontdek het luister wat sê oor die gewins is om Christus te ken die krag van sy opstanding te ondervind in deel te hê aan sy lyding deur aan sy dood gelyk te word so Paulus sê ek wil sê opstandingskrag ervaar. Ek wil deel hier ons heleheid. Ek verlook sterf. En ons sê verder in 1 Korintiërs 15 dat ek sterf elke dag op baie maniere op baie tye in my lewe sterf ek. In vandag se taal sou ons seker sê laat ek my ego gaan. Dat laat ek my lewe en dit waarna ek so vas hou en wat ek voel ek kan nie sonder nie. Ek laat ek gaan van vertroue dat hy my sal opwek. En Paulus sê ja, hy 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 wek jou op bygifie 'n nuwe lewe en hy gee veel die Gees dat jy daai nuwe lewe kan leef. 1 Korintiërs 12 vers 4 tot 7 sê hy, die Gees word om vir ons gegee om ons in staat te stel. Hy sê op 'n sekere wyse, tot 'n sekere mate, in sekere omstandighede Die gees is nie net geneer is nie, maar spesifiek vir jou. Wie jy is, waar jy is, oor hoe jy hierdie gees bekragtig om die nuwe lewe na die dood wat jy gesterf het te kan leef, om uiteindelik die groot laaste daad hier te gaan van jou dood, jou fisiese dood en opstanding waaraan jy sal deel nou hoe dit prakties uitspeel in ons lewens. Ehm um, kan ek dalk illustreer deur 'n paar stories, opstaaningsstories. Ek wil 'n baie persoonlike storie deel, maar iets wat ek ook deel saam met 'n paar ander kollegas toe ons praat hieroor. En dit het te doen met COVID en die groot verlies wat ons gelei het met COVID. As 'n gemeente en as leiers van 'n gemeente Het ons op Saterdag wakker geword en besef, daar was 'n Vrydag. 'n Groot verlies het ons getref. En skielik kan ons nie meer by mekaar kom nie. Dit vir my gevoel soos die kerk dood gegaan het, want die kerk soos ek hom geken het, het dood gegaan. Hoe gaan ons mense kan bystaan wat lei? Hoe gaan ons mense kan bedien wat ehm um, siek is? Hoe gaan ons die hiese wat honger is, kos kan gee. Hoe gaan ons kan leer? Hoe gaan ons aanbid en mekaar bemoedig en en bystaan? Ek het nie geweet nie. Ek het gevoel dit is dalk die einde van die kerk, wel soos ons dit ken. Gelukkig het ons vir mekaar gesê, gevra, waar's die Here in dit wat nou met ons gebeur? Dit is definitief die einde van iets. Maar dit beteken nie dat daar lewe is na hierdie ervaring nie. Ons moet glo dat God 'n plan het. Aan daardie tyd van galls van donkerte het ons besluit om aan lyn te gaan en ons het nie geweet hoe werk dit nie en ons het al ons alles iets wat ons kan om dit te probeer laat werk. En stadige daar 'n nuwe prentjie vir ons ontvou. 'n Sondag ei deer gebreek daar, daar is baie wonderlike goeie goed wat ook gebeur het in die nuwe manier wat ons probeer kerk wees en ons het nou besef en ons begin te dink aan iets wat ons ipallum 'n persoon en aanlyn die nuwe toekoms van kerk wees 'n speserialiteit wat verweef is 'n manier van lewe in persoon maar ook aanlyn waarin ons ons lewens diep met mekaar kan deel, kan groei in ons verhouding met die Here en kan bedien. Dit is nog nie heeltemal duidelik wat dit sal wees en hoe dit presies sal wees nie. Ons leer dit ken. Probeer uitvind hoe dit is, probeer meer kennis kry om in dit in te leef sodat ek gewoon kan raak daaraan, maar sodat ek dit ook kan liefkry die nuwe lewe wat nou vir ons gegee is. Ek voel baie soos Maria. Ek, ek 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 give me that old time religion. Dit het gewerk vir my. Dit was goed vir my. Ek voel ook soos Theresie nie. En ek wil vashou daaraan en tot nou toe raak ek baie keer nog nostalgies. Verlang ek na ou maniere van kerkwees na toe. Wat ek nie weet of dit ooit weer daar sal wees nie. Nou bid ek en ek vra die Here om my se gees te gee vir die nuwe rol vir die nuwe fase wat voor lê vir die nuwe interaksiepatrone, verhoudings, maniere van terugvoer, van kontak, van alles wat voor lê vir die nuwe lewe wat ek nou moet leef. Die tweede storie. Dit te doen met heelheid. Ehm um, iets wat ons almal verloor. 'n Voorbeeld net hier veroudering. Verloor jy, jy verloor jou skoonheid, jou jeug. En hier van 50 af het iemand vir my gesê kry jy elke jaar 'n nuwe pilletjie by wat jy moet drink elke oggend. Na gedag stuur 'n vriendin vir my 'n um, foto van haar speelkas en hy's vol. En sy sê vol pille. En sy sê, "Kan jy glo? Dis nou my lewe." Maak jou gereed as jy op my ouderdom kom vir dit wat vir jou voorlê. En uh, ons voel almal ons gaan nie uitsondering wees, maar dit gebeur met ons en ons raak siek. Ons is 'n ongelukkige betrokke. Soos hierdie dame wat gediagnoseer is met borskanker. Sy het gegaan vir 'n dubbele mastektomie. En na sy aan deur die aanvanklike skok is en besef het dat dit beteken nie die einde van my lewe nie. Dit het begin baie hartseer raak oor die lewe wat sy verloor het, wat sy gehaat het. En dit was baie groot, vaas. sy het in 'n diep depressie verval. Sy het glad nie meer goed gevoel oor haarself nie. Sy het gesê in haar eie woorde, ek het nooit besef hoe my identiteit verweef is in my vroulike anatomie nie. Sy het nie meer goed gevoel oor haarself nie. Sy het gevoel sy is nie meer 'n volkome vrou nie was so baie moeilik vir haar man. Hy het haar bygestaan en my kon nie aan haar vat nie na die operasie nie. Hulle het wakker geword een saterdagoggend en besef ons is deure ons is deure vrydag. Dit is donker. Dit is gaals. Ons mis die lewe wat ons gehaat het om syne kans om sonder dit wat ons gehaat het vorentoe te gaan nie. Gelukkig het hulle vasgebyt wat besluit om in die gaas te bly. In hier is my teorie van wat gebeur het. Die het in die draaipunt van oorsake het hulle 'n verhouding. Hulle het moet mekaar begin praat. Miskien was hulle kwesbaar op 'n manier wat hulle nooit voorheen was in 'n verhouding nie. Hulle het kontak gemaak met hulle harte en met die diepste vrese, begeertes, liefde wat in hulle is. Hulle het dit mekaar gedeel. 'n Raai wat 'n nuwe intimiteit dieper as nog ooit in 'n lewe tot stand gekom. Ons so vandag met hulle praat, ons seelsuels wil dit nooit weer oor hê nie. Ons hoop nie ons hoef ooit weer hier sou iets te gaan nie, maar dis die beste ding wat met ons gebeur het. Ons het 'n dieper lewe. Ons lewe was so oppervlakkig. Ons was so onvolwasse. Ons verhul dit wat ons nou het vir niks nie. Hulle het Sondag beleef en 'n opstanding en hulle groei en ontvang die gees om daai lewe te leef. Laaste storie, storie te doen met um, verhoudingsontrouheid. Is ook iets wat hier ons almal kan nie leef. Ons almal is een of ander tyd tot een of ander mate op een of ander manier ontrou in 'n verhouding waar ons dit nie behoort te wees nie. En dit's natuurlik dikwels die einde van 'n verhouding. Dit beteken eintlik baie keer dit hoef nie die einde van 'n sekere soort verhouding te beteken, maar baie keer is dit die einde van die pyn. En ek dink pyn wat veral te weegbring die verdeling, splitting is iets om oorkom te word verdeel op baie maniere. As jy die persoon was wat ontrou was en jy uitvind dat jy 'n dubbel lewe moet begin leef. Jy begin toe jok. Iemand het eendag na my toe gekom en vir my gesê, "Ek gee nie om wat met my gebeur nie. Ek besef ek gaan heel moontlik alles verloor wat ek het. Maar ek kan nie langer met hierdie geheim leef nie." Ek het sonder om te dink gesê, "Maar is wonderlik." En hy vir my gesê, wat tyd hierdes voer. Dit is wonderlik dat jou gewete so sensitief is en so sterk is want hy veg om jou lewe te bou. Dis wat besig om te gebeur. Maar daar's hierdie verdeling wat plaasvind in ek ek kan nie so leef nie. Dikwels van die verdeling plaas tussen ons liggaam en in ons innerlike wêreld, ons uiterlike en in ons innerlike wêreld. Iemand sal sê Ehm um, ek het niks spesifieks gedoen nie. Stekvels is die gevoel. Dit dit was ag dit was flirt. Dit was net 'n teks gewees. Ons het 'n grappies gemaak en die ander party beleef dit dikwels nie so nie. Jy het jou hart oopgemaak. Jy het geheime gedeel. Jy het iemand toegelaat in 'n deel van jou lewe wat vir my beskore was. Die ander kant gebeur ook. Ons um, sny en verdeel liggaam en innerlike wêreld beteken op 'n ander manier. 'n Dama kom hy een keer sien en sê vir my sy s'n met gesel. Sy begin nou kerk toe kom en sy wil baie graag 'n volgeling van Jesus wees. Maar sy vind dit nou moeilik en sy wil net hoor wat sal wat sê kerk se idee oor dit. 'n Dilemma waans is sy sê ek het 'n dom besluit geneem toe ek jonk was. Ek het vroeg 'n kind gekry en nou sit ek met 'n klein dogtertjie waarna ek moet kyk. Ek kan nie by my ouers bly nie. Ek moet op my eie voete staan, maar ek kan nie werk kry en die werk wat ek kan kry betaal nie genoeg nie. So watter besluit dit is om 'n metgesel te word. So ek verkoop my lyf. En, en sy gebruik hierdie verskriklike interessante woorde vir my. Sy sê sy het my maar ooit iemand mooi verstaan. Ek gee net my liggaam, ek sal nie my siel gee nie. Ek sal nooit my hart vir iemand gee nie. Dis net my liggaam. En uit psigiese perseptief uit, is hy besig om te disassosieer met haar liggaam. Wat nie geestesgesondheid bevorder nie. Wanneer jy verdeel jou emosies wat jy dink wat jy wil, wat jy doen, verdeel veroorsaak spanning in 'n mens en dis wat Abbey se gesondte beleef. Dis interessant, die een persoon sê ek sal nie my lyf gee nie, maar ek sê jou my siel gee. Die ander een sê ek sê jou my lyf gee, maar ek sê nie my siel gee nie. Maar in een van die twee maniere werk nie. Wat die dilemma is. Sy voel osy besig so 'n skiet so vreemd word. As sy uitgaan om te werk, trek sy sê uh, dis asof 'n gees oor my kom. Ek ek ontvang 'n ander persona. Ek dink anderster ek voel anderster, ek tree anders op as ek by my kind is en ek word meer myself dan sit ek met skuld dan sit ek met 'n doodsyd in my met 'n bekommernis in my iets is nie reg en iets is nie goed nie wanneer ons moet so iets te doen kry beteken dit nie noodwendig dis die einde van 'n verhouding nie Jesus het die doodheid opgewek en hy kan enige verhouding opwek. Veral as albei partye glo glo dat God 'n ander plan en 'n doel het ook met dit wat met ons gebeur het. As hulle saam op 'n plek kan kom waar hulle kan huil, huil oor wat hulle gedoen het, huil oor wat hulle aan mekaar gedoen het. As daar saam gesoek kan word, geglo kan word dat daar 'n nuwe lewe is in die ander kant van dit wat deur ons nou gaan dan kan 'n verhouding beter wees as ooit. En ek ken tientalle paartjies wat kan getuig van 'n dieper, beter lewe na soeits. so iets. So waar's jy vandag? Is jy dalk op 'n plek waar jy sê ek bewonder hom nie eers nie. Ek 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 wil meer uitvind, vind uit, soek, lees, praat kan na mense toe wat hierdie lewe leef en vind uit. Miskien is jy op 'n plek waar jy sê ek ek kom nou agter dat my ek my uit nou ek 'n fase is big van my lewe. Is dit 'n Vrydag? Ek sit met verliese, ek sit met pyn, drome miskien, verhoudings. Lewensfase wat ek moet aanvaar en ek hou vas aan die ou lewe wat nie meer bestaan nie, wat nie meer kan terugkom nie. Ek besef ek moet laat gaan. Ek wil aan hom vase, om vertrou. Miskien as jy op daai donker Saterdag reik uit na ander toe ook. Bid saam, wag op om miskien sien jy iets van 'n nuwe lewe, maar ek moet dit in het inleef, dit moet vir my duidelik word. Ek is nog nie oortuig dat dit dit is nog nie beter vir my nie. Maar ek wil glo. Ek wil vertrou. Ek wil hom omhels. Miskien wag jy verkrag. En dit sê iets wat jy net een keer moet kry nie, maar al mekaar moet kry. Word geduldig, hierdie gees aangeraak en vervul sê Paulus, Fisieers 1:518. Dat ek nie 'n niebelewe kan lewe wat hy vir my het. Kom ons doen 'n gebed saam. Vader, dankie vir hierdie wonderlike dag wat ons kan beleef. U het opgestaan. Ons gaan opstaan. Ons kan ook nou Dit is die soveel dodes wat deur ons gaan nuwe lewe kry. Help ons. Help ons vandag om te sien, te glo, te ontvang in die naam van Jesus. Amen. Mag die genade van Here Jesus, die liefde van God, die gemeenskap van die Gees met elkeen van julle wesen bly in hierdie dag. Totsiens.